Goeiemôre julle. Ag, dis dit voel my ek so lanklaas julle gesien het by hierdie Vrydagoggend Bybelreis van Eekerk. Baie welkom almal wat inskakel, almal wat deel is vanoggend. Dis lekker om julle almal aanlyn te hê en soos ons gewoonte is die laaste hoe lank nou al amper is dit jaar. Ek weet nie, miskien 'n bietjie langer. Is ons besig met Lukas en meerendeels die wat ons in Engels noem die travel narrative, die Jesus se reisverhaal van Galilea af na die suide, na Judea en veral na Jerusalem toe waar hy op pad is om gekruisig te word. So, en laasweek het ons gekyk na 'n baie interessante gedeelte en vanoggend begin ons eintlik met 'n nuwe gedeelte wat daarop volg, dis in hoofstuk 17 vers 11. So in 17 vers 11 vorm eintlik 'n gedeelte van 'n bietjie van 'n groter geheel wat eintlik gaan tot by hoofstuk 18 vers 43. En dan begin hoofstuk 19, jy weet by 'n volgende hoofgedeelte waar Jesus uiteindelik al in Jericho arriveer, baie na in Jerusalem. So kom ons trek eenvoudig sommer net weg en ons begin 'n paar lekker gedagtes wissel. Ag en ek wonder ons bid gewoonlik eintlik eers na die tyd as ek die program met julle doen, maar kom ons begin vanoggend met 'n gebed. En ons vra die Here se spesiale leiding tydens ons 'n gesprek hê. Ons lewende Here, ons erken U as die gewer van lewe en die een wat die dood oorwin het, die een wat die sleutels van die doderyk in die hand hou, Here, en ons kom vanoggend na U toe om te leer. U is ons leermeester, ons rabbi. Ons volg U graag, so leer ons vir my ook asseblief vanoggend in Jesus se naam. Amen. Daar sê hy. So kom ons begin en kom ons lees die eerste vers, met ander woorde vers 11. Dis nou Lukas 17 vers 11. Daar sou staan: Op sy reis na Jerusalem toe, het Jesus al met die grens tussen Samaria en Galilea langs gegaan. Okay. So hier herinner Lukas ons net weer waarmee is ons besig? Ons is besig om te reis van die noorde na die syde. Hier is egter 'n interessante frase wat hier plaasvind wat kommentaar nie heeltemal seker is hoe om te interpreteer nie. Daar staan Jesus gaan al met die grens tussen Samaria en Galilea langs. So Galilea, weet julle, is nou heel bo, dis die provinsietjie heel bo, en as dit Samaria in die middel waar die Samaritane bly en dan is Judea waar Jerusalem is heel onder. So hulle het nou al hier afgetravel. Maar ons sien nou eers, dis baie laat in hierdie reisverhaal, en het lyk vir ons asof Jesus nog steeds hier bo is tussen Galilea en Samaria. Wat vir ons sê, die een kommentator Darrell Bock, hy sê, miskien is hierdie travel narrative nie noodwendig 'n kronologiese ding nie, want hy sê bijvoorbeeld in hoofstuk 10 vers 38, waar Jesus by Maria en by Lazarus en so 'n kuier, hulle is hier onder naby Jerusalem alreeds by Betanië. So miskien vertel Lukas nie die storie heeltemal in kronologiese volgorde nie, maar baie intentioneel en doelgerig volgens die plan wat hy wil skets op pad na Jerusalem toe. In elk geval, hy herinner ons is op pad na Jerusalem toe en ons weet wat Jesus daar wil gaan doen. Hy wil gaan sterf aan die kruis. Dit is waar hy op pad. So, ons is op pad na Jerusalem toe en toe staan daar in vers 12, Net toe hy 'n sekere dorpie wou binnegaan, kom 10 malaatse mense om tegemoet, maar hulle bly op 'n afstand staan. So net 'n bietjie agtergrond voordat ons by die hoofboodskap van hierdie gedeelte uitkom, ons weet dat as mense in daai dan malaats was, malaatsheid, weet julle, was 'n velsiekte wat so erg en intens was, dat jy kon jou vingers verloor en dele van jou vel het sommer afgevrot van jou lyf af. Dit was 'n terrible siekte. Mense wat malaatsheid het en dit kom in hulle gesig, het heeltemal later geskende gesigte gehad en so aan, so dat hang maar af in hoe gevorder die siekte was. Maar hierdie siekte was ook geweldig aansteeklik geweest. En daarom het Levitikus 14 in die wet het die Here vir die volk gesê, omdat dit so aansteeklik is en hy wil die mense gesond en rein hou, dat melaatse mense moet hulle self dan afsonder van die res van die dorp, hulle mag dan buite die dorpies in gemeenskappe gaan bly, en daar het hulle, moes hulle na hulle self omsien, vir hulle self kos kry, somtyds het van die familielede van hierdie melaatses uit die dorpie het vir hulle kos gebring, dit op 'n afstand vir hulle neergesit, en dan weer weggeloop, en dat hulle, dat die melaatses gekom, na die tyd die kos kom optel, en dat hulle dit dan nou geëet en so aan. Mens sien dit in die teksie waar daar staan, net toe hy 'n sekere dorpie wou binnegaan, so hy was ook nie in die dorp nie, so hierdie melaatse mense
keer om dan inderdaad voor die dorp ingaan. En dis miskien daar waar hulle gewoon het, of dis miskien net daar waar hulle vir almoes gevra het, waar hulle bietjie gebedel het en net voor die mense op die pad die dorp binne gaan om vir hulle dalk te vra om finansiële hulp of ten minste om vir hulle dalk kos te gee of hoe ook al. En hulle is dan was 'n uitgeworpenes uit die dorpie en Jesus kom hulle tegemoet en hulle bly op 'n afstand staan, so hulle volg die wet, hulle loop nie sommer in Jesus in sy disippels vas nie. Hulle is getrou in die wet en dan roep hulle hard uit: Jesus, Here, ontferm U oor ons. Dis 'n baie interessante hulle dis natuurlik die respekvolle manier waarop iemand wat hoor is, as jy aanroep Jesus op sy naam Here. Hy gebruik 'n ander naam hier vir Here. Dis nie die woord kurios wat ons altyd hier gebruik nie. Dis epistatheis wat eintlik meester beteken, en in die Lukas evangelie Lukas gebruik die woord baie keer en is gewoonlik nie disippels van Jesus. Dis 'n respekvolle manier waarop mense wat nie disippels van Jesus is nie, hom aanspreek en aanroep. So Here daar is nie 'n verkeerde of 'n slegte vertaling nie, alhoewel dit nie die gewone woord kurios is nie. En dan sê hy net ontferm U oor ons. Met ander woorde 'n manier om te sê Here, wees ons genadig. So hulle erken Jesus vir wie hy is. Party mense sê daar's 'n moontlikheid dat hulle miskien maar net wou almoes vra in die algemeen, maar Lukas gee tog vir ons indikasie dat hierdie Malaatses weet wie Jesus is. En hulle het hom dalk al in of net buite Galilea gesien, mense genees, en die manier hoe hulle hom aanspreek, het hulle definitief 'n verwagting dat hy miskien kan ingryp in hulle lewens. So hy sê Here, ontferm U oor ons. En dan sien ons wat gebeur in vers 14. Toe hy hulle sien, het hy, sê hy vir hulle, gaan wys julle vir die priesters. Gaan wys julle vir die priesters. Nou, dis 'n interessante ding, dat hierdie teks wys op 'n groot stuk autoriteit van Jesus. Onthou altyd, die doel van wonderwerke is nie om te sê dat ek en jy gaan elke dag in ons lewe net soveel wonderwerke beleef soos wat Jesus gedoen het nie. Ek bedoel natuurlik in 'n sekere sin is die ganse lewe 'n wonderwerk, en ons leef permanent in die sfeer van die bonatuurlike, wat ons leef in God se teenwoordigheid. Maar die teenwoordigheid van Jesus se wonderwerke sê baie meer oor Jesus en ook oor sy compassion oor mense as oor noodwendig hoe waardeur my en jou lewenstyl gekenmerk gaan word. So in hierdie gedeelte in Lukas baie spesifiek gaan wys hulle vir die priesters. Dis eintlik 'n gewellige autoritaire ding wat Jesus sê. Hoekom sê ek so? As jy genees is van gemelaatsheid, dan jy eers na jou genesing na die priesters toe gegaan. Want slegs die priesters kon jou weer rein verklaar. Slegs die priesters kon jou weer sosiaal herstel, jou status sosiaal herstel. Jy kon net inkom weer in die dorp as jy die ek wil amper sê die sertifikaat van die priester het wat sê hierso is hy, ek het gesien Piet Poggenpoel malaatsheid gehad, hy is gesond, ek die priester verklaar hom gesond. So dis belangrik om dit raak te sien, en ook moes jy natuurlik gaan offers bring. En Jesus vra nie eens van hierdie ouens offers nie. Hy sê vir hulle gaan wys hulle vir die priesters asof hulle alreeds genees is. So, wat dit vir ons sê, die gewellige autoriteit waarmee Jesus opgetree het, dat julle kan maar sommer alreeds op die, in die pad val, asof julle reeds genees is. Want in die tyd wat julle daar kom, sal julle genees wees. En dis toe presies wat gebeur. Die volgende gedeeltekie van vers 14 sê vir ons, op pad daarheen het hulle gesond geword. Op pad daarheen het hulle gesond geword. So hulle moes alreeds in die pad val, op pad na die priesters toe, nog voor hulle gesond was, maar dit doen asof hulle reeds gesond is. En dit sê iets van die aanvaarding van die autoriteit van Jesus. Jesus het met soveel gesag gepraat, en hulle het obviously vertroue gehad in Jesus. Hulle het geweet, wel, ons is nog siek, hier is al die sere nog op ons, en maar ons is reeds op pad priester toe, asof ons reeds genees is, want ons glo die Here kan en die Here sal dit doen. En dan sien ons in vers 15
En een van hulle het, toe hy sien dat hy genees is, omgedraai en God hardop geprys. Hy het voor die voete van Jesus neergeval en hom gedank. Hierdie man was 'n Samaritaan. Wow, so hier is in hierdie paar verse sommer 'n hele klomp goed opgesluit wat baie belangrik is. Die eerste is wat interessant is, dat net een persoon die penny by hom drop. En hy sien hy's genees en hy draai om. Nou die woord wat Paulus, ekskuus, wat Lukas hier gebruik is hupostrefo, vir omdraai, is 'n woord wat vir Lukas ook redelik lief is, maar dit sê ook iets van hierdie persoon het nie net so omgedraai en Jesus toe teruggekom nie. Dat 'n penny by hom gedrop. Iets in sy lewe het gechange. Toe hy sien hy's genees, toe gebeur iets met sy innerlike wêreld. Dit is nie net 'n fisiese omdraai nie. Dit is ook 'n innerlike omdraai. En ons moet onthou wat baie interessant is, hy kom terug na Jesus spesifiek toe. Want hy kon God kan geloof word sonder dat hy omdraai. Hy kon nog steeds voortgegaan op die pad en God nog steeds geloof het. Maar hy het iets gesens oor Jesus, dat Jesus God verteenwoordig, dat Jesus hierdie mag en die autoriteit het, en daarom draai fisies om, soos wat sy hart as het ware innerlik omdraai, en hy kom na Jesus toe, en hy val voor hom neer, en hy dank hom asof Jesus God is, wat Jesus natuurlik is, en hy dank die persoon. En dan hierdie interessante opmerking, hierdie man was 'n Samaritaan. So hier is twee interessante dinge wat hier na vore kom. So hier is Jode en Samaritane wat hier saam deel is van hierdie groepie mense. So hy was die enigste Samaritaan gewees, die ander mense was Jode gewees. Nou, wat maak 'n Samaritaan tussen Jode? Die Jode het, alhoewel Samaritane baie godsdienstig was, en hulle dieselfde God van Israel aanbid het hulle op 'n ander plek aanbid, hulle tempel was gebou op die berg Gerizim, nie te ver noord van Judea nie, waar Jerusalem ook was, en hulle was baie geestelik en heilig, maar die Jode het hulle beskou as totale heidene, en die Jode het hulle beskou so heidens, dat hulle eintlik beskou as ongodsdienstig. So hulle het die Samaritane uit en uit beskou as ongodsdienstige mense. En nou maak Lukas daarvan 'n ding, hy sê hierdie persoon was 'n Samaritaan. So wat het die Samaritaanse melaatse dan tussen die ander melaatse gehad? Want dit sê vir ons eintlik 'n baie belangrike deel van die lewe. En dit is dat, as jy melaatse is, dan lewe jy op die bottom line van die lewe. Dit beteken, jy is in soveel krisis persoonlik, en die mense wat saam met jou melaats is, dat jy op mekaar aangewees is, jy is in 'n krisis toestand, en dan het jy nie die luxury van diskriminasie nie, want mense is op mekaar aangewees, hulle is afhanklik van mekaar. Jy sien dit ook in oorlog, waar mense in oorlogssituasies was, sê hulle, partykeer bestaan 'n peloton uit mense van allerlei plekke. Die een persoon kom uit Suid-Afrika, ander een van China, en hierdie een se Zulu, en daai een is 'n want dit maak nie saak nie, want as jy saam in oorlog is, en jy het 'n gemeenskaplike vyand, dan het jy nie die luxe om te mekaar te diskrimineer onderling nie. Dan verdwyn diskriminasie, en die lewe leer jou dat dit gaan nie reg oor etniese verskille teenoor mekaar, die lewe is belangriker as dit. So dis die een interessante opmerking. Maar die tweede ene is dat dit die Samaritaan is wat die geloof gehad het. Dis die Samaritaan by wie hierdie penny drop, en hy kom terug na die Here toe, en hy is en hy kom dank die Here. So wat gebeur hier? Lukas se punt hierso is en wat hy vir ons probeer sê is, dis baie keer die mense van wie ons het die minste verwag, wat die meeste insig oor God kry. Dis baie keer die mense wat die verste van God af leef volgens die samelewing. Dis baie keer die uitgestotenes. Hierdie persoon was nie net malaats nie, hy was ook 'n Samaritaan gewees. So hy sê hy sou in daardie opsig ook uitgestoot gewees het. Hierdie heiden persoon, hy is die een wat uiteindelik Jesus sien vir wie Jesus werklik is. En daarom moet ons altyd onthou, vriende, dat ons het mense wat anders dink as ons nodig om ons ook van God te leer.
Ek het vriende in Tembisa, mense van kleur. Verskoon my, Tswana vriende, Zulu vriende, en wie wat hulle geloof in die Here is baie anders as myne. In baie opsigte is hulle geloof sterker as myne. In COVID het ek bijvoorbeeld, was ons betrokke by albei gemeenskappe hier by ons in Pretoria Oos, ook daar in Tembisa. En as my baie interessante opvallende verskille tussen hoe ons COVID beleef het en hoe hulle COVID beleef het. Hier in ons persoonlike omgeving in Oosterlig gemeente, is sommige mense financieel kwaai geraak deur COVID, maar nie so seer so heavy nie. Meeste mense kon nog steeds lekker eet en hulle het genoeg gehad om van te leef en hulle was financieel alright geweest. Maar emotioneel en geestelik was die mense teen die grond geweest. Ek het net mooi die omgekeerde beleef van die mense in Tembisa. Met hulle weer was het fysies bitter swaar. Hulle het baie min gehad. Baie van hulle mense het hulle werk verloor. Hulle het elke dag gestruggel met of hulle kos op die tafel gaan hê of nie. Maar emotioneel en geestelik was hulle op 'n baie hoër plek as die mense van ons in Pretoria Oos. En ek weet ek veralgemeen nou, maar dit is regtig my observasie gewees. En hulle geloof is op 'n ander tipe van 'n vlak. En daarom besef ek net, hierdie mense by hulle drop daar in COVID iets van God en van sy realiteit in hulle lewens, iets wat ek nog nie verstaan nie en iets wat ek nog nie begryp nie. En jy kry by mense wat anders is as jy, jy is baie keer een stuk geloof, wat jy nie by ander mense optel nie, wat jy nie onder die eie mense optel nie. En dis ook Lukas se punt, baie keer is die Samaritane, die mense wat jou leer. Want as die Heilige Gees jou leermeester is. Hy diskrimineer nie. Hy leer jou deur enige iemand en deur die voorbeeld van enige iemand. En dis een groot punt hiervan. Maar die story eindig nie daar nie. In vers 17, dan staan daar, toe sê Jesus, was daar nie 10 wat gesond gemaak is nie? Waar is die ander 9 gedaan? Hier is 'n vreemde vraag. Hoekom het Jesus die ander 9 mense dan terugverwag? Het hy dan net mense genees om dank te kry vir hulle? Ag, ons kent in hierdie tyd Jesus goed genoeg om te weet dat jy weet, hy dit nie doen om dank van mense te ontvang nie. Maar sy punt is dit, dat waar mense gewoonlik genees word, waar mense gewoonlik 'n volwasse houding aanneem, waar mense regtig besig is om ook psigies en emosioneel gesond te word, is daar altyd dankbaarheid. En waar mense God se genade ervaar en besef, is die gepaste reaksie daarop altyd dankbaarheid. So Jesus eis dankbaarheid van al 10 hierdie mense, nie omdat hulle hy verwag hulle moet vir hom kom vreeslik dankie sê nie, maar omdat hy besef dat waar mense God se genade besef en besef dat wat ek hier beleef is regtig van God af. Hy hoef dit my te gedoen het nie. Ek verdien dit nie, maar in elk geval het hy my gesond gemaak. In elk geval het hy my lewe gered en omgedraai. In elk geval het hy iets amazing gedoen. Dan is die gepaste reaksie op so iets altyd dankbaarheid. Dankbaarheid is 'n baie belangrike deel van gesond wees. Trouwens in die welsyn omgewing sê mense vir ons dat waar mense nie dankbaarheid toon nie, moet jy hulle uiteindelik anders hanteer om hulle help om gesond te word en om volwasse te word. Want party mense is net entitled. Party mense, soos iemand nou die dag vir my gesê het, Jorie, ek is arm, jy is ryk, jy moet vir my gee. Dis heeltemal 'n verkeerde houding van arme mense, of van mense wat psigies struggle met goed, of wat in depressie ly, of wat ook al. Mense raak, wat hulle Engels noem, entitled. Met ander woorde, jy het meer as ek, jy moet vir my gee. God is God, so hy moet hierdie goed vir my doen. Hy sit eintlik verskuldig aan my. Baie mense wat swaar kry, leef met so 'n houding. Die wêreld skuld my iets. Jesus sê, moenie verkeerd verstaan nie. Die wêreld skuld jou niks. Die wêreld is aan jou niks verskuldig nie. So, wanneer ons met load shedding sit, kom ek het nogal achter, ek sien, mense tree op, asof hulle dink, hulle verdien energie en krag. Hulle is entitled daarop. En ons moet versigtig wees, om daai lewenshouding in te neem. En Jesus vra daarom vir hierdie enkele melaatse, vra hy van, waar is die ander 9? Hulle het allemaal Godse genade ervaar, hoekom reageer hulle nie?
laat my baie dink aan wat Jesus in Matteus 5 vir sy mense leer, as hy vir hulle sê, God laat het reën oor die regverdige en die onregverdige. Dis hoe God sy genade werk. God sy genade kan weerstaan word. En baie mense beleef God sy genade, eintlik beleef almal wat op hierdie aarde is, God sy genade op een of ander manier. En hulle kies om dit nie raak te sien nie. En hulle kies om dit te ignoreer. En daarom hierdie baie, baie belangrike les vir almal van ons, dat ons nie moet entitled raak nie. Trouwens, die vorige tekst wat ons gedoen het, kom ons herhaal dit nou net so 'n bietjie waarmee ons geëindig het laas week, Lukas 17 vers 9 en 10, 'n slaaf wat sy opdrag uitgevoer het, word mos nie bedank nie, of hoe? So is dit ook met julle, as julle alles gedoen het wat aan julle opgedra is, sê dan ons is slawe wat niks verdien nie, ons het gedoen wat ons verplig was om te doen. So hy sê, as jy 'n slaaf is, en jy doen jou plig, hy sê, moet nie verwag, allemaal gaan vir jou dankie sê daarvoor nie, dis jou job, jy moet dit doen. So moet nie entitled raak nie, moet nie altyd dink, mense moet vir jou kom dankie sê nie. Dis amper so iets daarvan, ons is allemaal onder die Here se genade, of jy nou 'n slaaf is, en of jy iemand is wat genees het, ons allemaal kry die Here se genade onverdiend. En daarom is dank die gepaste reaksie daarvoor. En dan sê vers 18, is daar niemand anders wat omgedraai het nie, en gebruik weer die woord hoopostrefhou, is daar niemand anders wat in hulle hart iets gevoel het nie, is daar niemand anders wat besef het, wow, Jesus is die Here en hy is genadig, en hy spreek sy, en hy gee gestalte aan sy genade in my lewe, is daar niemand anders met wie daar iets in die gemoed gebeur het nie, het sê ook vir ons altyd dat minderhede is baie keer die ouens wat reg is, in die ou en nuwe testament is die minderheid gewoonlik die mense wat reg is. Die Bybel is nie vreeslik opgewonde oor meerderhede nie. Is nie baie opgewonde oor die massas wat die waarheid in pag het of wat die waarheid weet het nie. Baie keer is dit so, dat die massas baie keer die dinge mis. 9 uit 10 mense, 90% van die mense in hierdie geval, mis dit. 10% sien God vir wie hy is. 100% beleef God, net 10% besef, dis die Here wat ons beleef, en hulle reageer met dank en met dankbaarheid. 'N slaaf het nie baie hoë verwagting van die lewe nie. 'N slaaf stel nie hoë eis aan die lewe nie. Hy sê nie, hy staan nie op die oggend en dan dink hy, okay, my eienaar moet vandag sorg dat ek kort op die tafel, dat ek oordentlike klere aantrek, hy moet mooi vir my smile, en as hy nie doen nie, gaan ek depressed wees en salk vir die hele dag, en hy moet mooi na my vrou en kinders kyk, en hy moet seker maak dat ek nie te moeilike werkies kry nie. 'N slaaf het geen verwagting nie. Hy vat die lewe net as dit kom. En elke dingetjie wat hy kry, is hy oor uitermate dankbaar. En dit is eintlik wat Jesus hier sê, hy probeer aansluit eintlik by die vorige gedeelte wat ons gedoen het. En dan sê, is daar niemand anders wat omgedraai het om God die eer te gee nie, behalwe hierdie man wat nie eens 'n Jood is nie. Jesus is 'n Jood. Hy het gekom tussen die Jode en heel eerste vir die Jode voor hy vir die wêreld gekom het. En hier is hierdie persoon, 'n persoon vir wie hy eintlik, hy het vir hom ook natuurlik gekom, maar hy het in die eerste plek vir die Jode gekom. En die mense vir wie hy gekom het, dis hulle wat hom die hele tyd kruisig. Dis hulle wat hom nie raak sien nie. En hierdie heiden, hy sien hom raak. Hy sien die waarheid vir wat dit is. En dan is die laaste versie, vers 19. En vir hom sê Jesus dan, staan op en gaan huis toe. Jou geloof het jou gered. So, wow. Vir iemand wat besef God gryp in my lewe, hy kry altyd baie meer as wat hy dink, as wat hy verwag hy gaan kry. Miskien het hierdie persoon regtig net fisiese genesing verwag, en nou kry hy baie, baie meer as net dit. Hy wen 'n verhouding met God. Hy wen totale redding. Die Here het hom in die eerste plek fisies genees, maar daai fisiese genesing het hom laat besef God is hier, en dit het hom laat omdraai in sy spore. Daar het iets in sy hart omgedraai. Dat in sy hart 'n penny gedrop, dat die Here is, wat vir my omgee, en vir my lief is, en wat uitreik na my toe, en uiteindelik
kry ek soveel meer. Daar's 'n algemene beginsel wat ons by Matteus, Markus en Lukas kry. Matteus praat daarvan in Matteus 13, praat daarvan in Markus 4. En Lukas het ook iets van daai teologie. Ek onthou net daai vreemde woorde van Jesus in Matteus 13 en sê hy vir hulle van die bietjie van julle wat baie het, sal nog meer in oorvloed kry en die wat min het, sal die bietjie wat hy het ook nog weggeneem word. Waarvan praat hy daar? Daar praat hy weer van goddelike openbaring. Dat mense wat luister na God se stem, volgens die gelykenis van die saaier, die mense by wie die saad op die goeie grond val, wat ontvanklik is vir die Here se woord, hulle sal nog meer geheime verstaan. Hulle sal nog meer openbaring kry van die Here. Hy sal nog meer vir hulle gee. Maar die wat nie regtig na God luister nie, die bietjie wat hulle het sal ook nog weggeneem word van hulle af. En ons sien iets hierso. Ons sien die positiewe kant van daai beginsel hierso. Hierdie persoon kom eintlik net om te sê dankie. Is eintlik al. Hy erken God se werking in sy lewe. Hy luister na die Gees. Hy luister na die dieper betekenis van sy eie genesing en hy sien God daarin en hy kry soveel meer as wat hy verwag het. Hy wen nie net sy eie genesing nie. Hy wen meer sy eie sosiale status terug. Hy wen geloof in God. Hy wen 'n dankbare gesindheid. Hy wen 'n verhouding met God. Hy wen redding. Hy wen die ewige lewe. Saam met God. Mag ek en jy leef nie met entitlement nie. Nie met 'n irritasie heens die lewe wat gedurig nie my way gaan nie. Maar met 'n diepe, diepe dankbaarheid dat ek die bietjie wat ek beleef, dat ek God se hand daarin sal sien en dat ek met 'n dankbare hart na hom toe sal kom en met 'n dankbare postuur sal leef voor die Here en hy sal my verras met soveel meer wat ek sal ontvang. Baie meer as wat ek kan bid of dink en baie meer as wat ek verwag as wat die deal aanvanklik uitgespel het, sal ek van die Here kry. Ek mag dalk van hom fisiese genesing kry. Ek mag van hom dankbare hart wen. Ek mag 'n dieper verhouding met hom wen. Ek mag dieper insig in Bybelkennis wen. Ek mag regtig 'n dieper vrede en vervulling en vreugde wen. En want die Here is die een wat vir ons voorsien. Maar kom ons maak daarop staat. Kom ons herinner mekaar daaraan dat ons nie entitled word nie, dat ons met 'n houding van dankbaarheid leef en dat ons die Here vir die geringste bedank sodat ons selfs nog meer uit sy hand kan ontvang. Kom ons erken hom as die Here, die een wat die mag het om te genees en die een wat die pad saam met ons stap met wie ons saam reis op pad na Jerusalem toe. Ek hoop julle het iets vanoggend hierdie teks gekry soos wat vir my gedoen het toe ek daarvoor voorberei het. Kom ek bid vir ons en dan sluit ons op hierdie manier af. Ons liewe in die Here, ons Vader, Here Jesus, U wat gekom het vir ons, Heilige Gees, U wat ons leer van Jesus. Ons kniel voor U neer vandag en ons erken ons totale afhanklikheid van U. En Here, saam met hierdie een melaatse wat vandag weet ons veilig by U is. Saam met hom kniel ons voor U neer en sê vir U dankie vir die lewe. Dankie dat ons in hierdie tyd in die geskiedenis mag leef, mag asemhaal in hierdie mooi land soos Suid-Afrika waar ons U goedheid kan beleef. Here, ons kniel voor U en sê vir U dankie vir wat U in ons lewens doen. En ons Here, ons kom na U toe, ons erken U is die hemel van die hele aarde. Help ons asseblief altyd Here om met dankbaarheid te leef en om nie te aanvaar sommer net dat dinge ons way moet gaan nie. Dit moet U way gaan, Here, en U te doen met wat alles gebeur en ons vertrou U met die geskiedenis, want U hou die boek van die geskiedenis vas in U hand en ons kan eintlik maar net daarvan deel wees en dankbaar saam met U stap. Ons vra, ons commit onsself tot U, Here, ons stap graag agter U aan en dankie vir U woord. Ons bedank U in Jesus naam. Amen. Mag julle baie groot vrede beleef, mag daar vir julle 'n geseënde naweek voorlê, wat ook 'n vrugtevolle naweek sal wees. Mag julle baie vrug dra hierdie naweek en die vrug van die Here raak sien en beleef in julle eie lewe. Tot volgende week.